As ons kyk na sondes, as ons kyk na die mensdom, as ons kyk na sondes, jy kry opsetlike sondes, nou die Here wil hê, ek moet dit vandag aan julle verduidelik. Opsetlike sondes is wanneer jy byvoorbeeld vanoggend opstaan en jy weet vanaand gaan jy saam met die manne gaan ons bietjie hoerhuis toe. Verstaan jy? Of jy staan vanoggend op en jy weet die manier hoe jy besigheid doen, die manier hoe jy transaksies doen, weet jy, jy is skelm, jy is besig met geldwassery, met bedrog, met korrupsie, en jy is besig met allerhande onderhandeling, verstaan jy, wat jy nie jou taxes betaal nie, wat jy duck and die, verstaan jy, en vooral as jy opstaan vanoggend en jy weet, pornografie is verkeerd, jy weet, seksuele onsedelikheid en hoerery is verkeerd, jy weet het, volgens toe jy opstaan, jy weet het, dit is verkeerd, om skelm besigheid te doen, en byvoorbeeld om te steel, my liewe broer en sister, so kan ek aangaan met hoeveel sondes in die Bybel, as jy volgens opstaan, en jy gaan uit, en jy doen die sondes as pris, terwyl jy in jou hart weet, dit is wat sonde is in Godse woord, dan pleeg jy opsetlike sondes, dat is 'n absolute groot verskil, tussen opsetlike sondes en onopsetlike sondes, ek gaan nou vir julle verduidelik, so, dit voorbedagte rade, vertel jy, as jy weet, jy moet jou Sabbatdag, Heilig Sondag, of Saterdag, wat die dag jou ook al is, en jy gaan nog steeds uit en jy gaan werk op die dag, terwyl die Here vir jou hart en duidelik in die Bybel sê, jy mag dit nie doen nie, dan is dit 'n opsetlike sonde, God kyk wat in jou hart aangaan, en natuurlik gaan jy pa staan vir die sondes, vertel jy, definitief, nou onopsetlike sondes, is daar waar, hamer op jou voet val, of waar iemand jou kar stamp, verstaan jy, of wat jy onwetend iets vat, wat nie in jou woord is, soos 'n pen by die werk, verstaan jy, of soos 'n uitveer, of verstaan jy, dis onwetend vat jy iets wat nie aan jou behoort, of jy het 'n vuil taal wat uit jou mond kom, deurskok, deur emosie, nee, sê ongelukkig vinnig gevloek woord, verstaan jy, want niemand van ons is perfect nie, verstaan jy, baie, baie mooi, maar daar's 'n verskil tussen onopsetlike sondes en opsetlike sondes, en vertel jy, daar waar jy byvoorbeeld een of ander visioen of woord van God afkry en leens, kom ons sê dis 'n valse visioen, is 'n leen van Satan af, en jy vat dit daai WhatsApp en jy stuur hom nou maar net aan, jy vra nie vir God dit wat jy uitstuur of dit leens is of dit van hom afkom, jy toets nie die woord met die woord nie, dan noem ek dit 'n onopsetlike sonde. Vra jy, daar's 'n groot verskil, dis baie belangrik dat julle dit moet verstaan, nou luister baie, baie mooi, dis baie belangrik dat julle sal verstaan, dat sonde is nie net sonde, jy kry onwetende sondes en jy kry opsetlike sondes. Daar's 'n verskil as jy opstaan vandag en jy weet jy mag nie moord pleeg, maar jy gaan iemand vermoor. Of jy staan op in die nag en jy weet, luister hier, so daai dogtertjie wat daar slaap, is nie jou kind nie, of jy mag daai kind nie molesteer of betas nie, dis bloedskande. As jy opstaan vir oggend, nê, voor werk staan jy op en jy weet vanaand gaan jy na 'n vrymesselaarsloosie toe. Vertel jy gaan afgodsdiens beoefen of na valse gelowe toe gaan. Jy weet dit, dan is dit 'n opsetlike sonde. Nou op in gewing van die moment kan enige persoon 'n fout maak, onopsetlike sonde, vertel jy, as iemand in jou vasry of jy skrik en jy sê 'n vieslike woord of wat ook al, kan jy na die Here toe gaan en sê, Here, jy ken my hart, ek het jou nie as fris probeer uittart nie, niemand is perfek nie, die gees is sterk, die vlees is swak, vertel jy, en jy kan die Here vra, ek pleit by u vir vergifnis, vir genade, want hou Spreuke 16:9, ons beplan ons pad, maar God beplan ons weë, en ons is swakkelinge, ons is sondaars en ons kan ook foute maak, ons kan ook terugval, ons is nie perfek nie, ons is nie robot nie, as ons perfek was, sou Jesus Christus nie gekom het nie, so baie belangrik, kom ons beweeg aan na die volgende punt toe, onthou die woord sê hart en duidelik, luister baie mooi, in Johannes 8:34, dat jy is 'n slaaf van die sonde, as jy in sonde lewe, as jy 'n slaaf van die sonde, alraai, dis wat die skrif vir jou sê, nou as jy geestelike taal praat, as jy geestelik deur Godse oë daar kyk, as jy in sonde lewe, as jy 'n slaaf van Satan, dis wat die Here vir jou sê, in Johannes 8:34, Jesus sê toe vir hulle, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde, dis wat die Here vir ons sê, so as jy in sonde lewe, of het voorhuwelikse seks is, of homoseksualiteit, of jy heilig nie jou Sabbatdag nie, of jy steel, doen skelm besigheid, al hy nitty gritty goed, is jy 'n slaaf van die sonde, so jy is eintlik word jy deur Satan misbruik as vesting, om sy vuil werk te doen, waar hy jou ook al gebruik, en dit is wat Romeine 7:20 ook vir ons leer, as ek, Romeine 7:20, hoor die woord, en as ek nou doen,
wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Vertel jy, sonde is Satan wat in jou woon. So hy misbruik jou as vestings om al sy vouwerk te doen. As jy weet, jy mag nie moordpleeg en jy gaan skiet mense dood op grens, het Satan jou gebruik as 'n vesting om sy vouwerk te doen. Vertel jy, God sê nie in die wêreld sê jy mag, maar so die sonde in jou is die een wat jou dryf. Dit wys vir jou, daar's 'n probleem met jou natuurlik. Vertel jy, dit wat die Here sê, as ons kyk na hoe lyk 'n mens wat vrygemaak is deur die seun van die mens, deur Jesus Christus? Hoor wat sê die woord. Ons almal 2 Korintiërs 3 vers 18. Luister baie mooi. Vat 'n sluk van daai koring, van daai water, drink daai koppie koffie. Luister baie mooi. 2 Korintiërs 3 18. Ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here, want die sluier is van ons gesig af weggeneem. Ons word al hoe meer verander om aan beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. Dit doen die Here wat die Gees is, die Heilige Gees is. Vertel jy, God is die pottebakker, ons is die klei. Hy vorm en maak ons soos hy ons wil, hy alles tot lof en eer van sy koninkryk. En wat hy eintlik waar sê, is God gaan jou afskil soos 'n ei. Stikkie vir stikkie gaan die Here jou afskil tot waar jy witter as sneeu gewas is. Vertel jy, dit gaan oor wat in die hart omgaan. Ons kan nie harde vat met sonde nie. Johannes 8:36 gee die Here ook vir jou. Eers as die seun, Johannes 8:36, eers as die seun van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. En dan ook gee die Here vir my 2 Korintiërs 5 vers 17, iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby en die nuwe het gekom. En dis my vraag vandag aan jou, die nuwe gekom in jou lewe, of sê jy jy tot 'n Christus, jy behoort aan Christus, maar jy lewe in sonde, jy is nog deel van die ou mens, van die wêreldse mens. Vertel jy, jy moet na jouself kan kyk en ondersoek instel. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, 2 Korintiërs 6 vers 7. Ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Wat is die wil van God? Natuurlik die Bybel, die woord van God wat vir jou leer wat is reg en verkeerd in die lewe. Baie baie belangrik. Nou luister baie mooi na wat ek nou gaan sê. Luister baie mooi, drink hy koppie koffie. Ek gaan dit so kort as moontlik probeer maak. Luister baie mooi. Daar's verskillende tipe sondes in God se woord. Luister baie mooi. Die eerste sonde wat jy kry, as ons kyk na fisiese sondes, is sondes wat tot die dood lei. Die Bybel praat van sonde wat tot die dood lei. Dit is byvoorbeeld as jy voorhuwelikse seks gehad het of homoseksualiteit beoefen het, as jy in die Ou Testament jou besig gehou met okkulte of jy het jou male geslaan of jy het jou Sabbatdag ontheilig of jy disrespekvol en met minagting gepraat oor 'n gesalfde kind van God, oor 'n profeet. En 2 of 3 getuies het dit gestaaf en bevestig het hulle jou dood gegooi met klippe. So as jy jou Ou Testament oopmaak en jy kyk na jou wette, sal jy kyk daar's omtrent 35 sondes staan of vir Jesus behandel het. Kyk maar net uit of vra vir my as jy dit wil hê. Maar daar's 35 sondes wat tot die dood toe gelei het. As jy daai sondes gedoen het, 2 of 3 getuies het dit gestaaf en bevestig het hulle jou dood gegooi met klippe. Daar was nie genade vir daai mense nie. En dit is wat Jesus Christus so groot maak, want vandag gooi ons jou nie dood met klippe mee nie. Daar vir jou genade. Verstaan jy, maar die woord sê bekeer, erken, bely, distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas en gaan uit en Sondag nie meer nie. Vertel, ons gaan ook bietjie konsentreer daarso, maar hoor die hart wat die, hoor die woord wat die Here vir my gee om dit te staaf en bevestig, want dit wat ek moet sê, moet kan staaf en bevestig. Matteus 5 vers 17 tot 20 gee die Here vir julle, vir almal wat omdraai en sê man, die wet het weggeval, die gebooie, man, ek glo nie aan daai nonsens nie. Dis nou net liefde vir God, te liefde vir jou naaste en dis waar hulle vashaak. Luister na die woord van die Here wat die Here vandag vir jou gee. Matteus 5 17 tot 20. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Dis Jesus wat hier praat. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle. Die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel, maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrou het aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van God ingaan nie.
hoor julle, dis Jesus Christus, die Seun van God, die Messias, Immanuel, God by ons wat hier praat. Luister mooi, kyk na die skrif, lees hom 10 maal oor. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee. Romeine 3 vers 20 en 31. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel, deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Dis hoekom die wet daar is. Dit leer vir ons wat is reg en verkeerd in die oë van God. Hef ons dan deur die geloof die wet op? Beslis nie. Ons laat die wet juis tot sy reg kom. Verstaan, dis hoekom die wet daar is om vir jou te leer wat reg en verkeerd is in God se oë. Hoe gaan jy weet wat sonde is as God dit nie vir jou wys nie? En dis hoekom dit daar is. Romeine 7 gee die Here vir my vers 1, vers 7 en vers 12 gee die Here vir my om vir julle te gee. Julle weet broers, en ek praat met mense wat op die hoogte is, wat op hoogte is van die wet van Moses, dat die wet gesag het oor 'n mens solank as wat hy lewe. Wat is dan ons gevolgtrekking? Dat die wet van Moses sonde is? Beslis nie. Inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is nie, as dit nie deur die wet was nie. Ek sou byvoorbeeld nie geweet het dat dit sonde is om te begeer nie, as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie. Die wet is dus heilig, en sy voorskrifte is heilig, en reg, en goed. Baie belangrik, verstaan jy, dit is belangrik jy dit inneem, dat jy luister. Nou baie belangrik, dis sonde wat tot die dood toe lei, skrifte wat die Here vir my wys, om dit net vinnig kragtig te staaf en bevestig, daar's baie ander leerstellings op staan op Jesus, wat ons dieper in hierdie goed indelf, in die wette indelf. Die volgende punt, die ander sonde, as ons kyk na sonde wat fisiese sonde is, is sonde wat nie tot die dood toe lei nie. Nou, verduidelik, ek wil vir jou sê, sonde wat nie tot die dood toe lei nie, is byvoorbeeld skinder. As jy van iemand geskinder het, het hulle jou nie doodgegooi met klippe nie. Verstaan jy? As jy by 'n vrou geslaap het terwyl sy menstrueer, het hulle jou nie doodgegooi met klippe nie. Verstaan jy? As jy iemand nie betaal het nie vir 'n dag se werk, het hulle jou nie doodgegooi met klippe nie. Verstaan jy? Dit was alles vermaanings, maar dit was die sonde wat tot die dood gelei het nie. Verstaan jy, dis baie belangrik. So jy moet kyk na sonde wat nie tot die dood toe gelei het nie en wat die Here vir my 'n skrif wat die Here vir my gee om dit te staaf en bevestig, dit wat ek sê, want dit is wat die Here wil hê. Dit wat uit my mond uitkom, moet ek mos kan staaf en bevestig. En die skrif wat die Here vir my gee vir jou is 1 Johannes 5. 1 Johannes 5 vers 14 tot 17. Ek luister, ek lees vir julle, luister mooi. En nou kan ons met vrymoedigheid na God gaan, omdat hy ons gebede verhoor as ons enige iets volgens sy wil vra. En aangesien ons weet dat hy ons gebede verhoor as ons iets sou vra, weet ons ook dat ons kry wat ons van hom vra. Hoor mooi, as iemand sy broer sonde sien doen wat nie tot die dood lei nie, moet hy bid en God sal die broer die ewige lewe gee. Dit geld die wat sonde doen wat nie tot die dood toe lei nie. Daar is sonde wat tot die dood toe lei, dit wat ek nou van gepraat het. Daarvoor sê ek nie dat hy moet bid nie. Alle ongeregtigheid is sonde, maar daar is sonde wat nie tot die dood toe lei nie. So baie belangrik, hier kom die skeiding definitief, dat daar sonde is wat tot die dood toe lei, wat ek nou vir julle verduidelik het, en dan is daar sonde wat nie tot die dood toe lei nie. En alles gaan maar oor geestelike regte. Vertel jy as 'n sonde wat tot die dood toe lei is, wat hulle jou doodgegooi met klippe. En dis hoekom dit daar sondebelydenis en dis hoekom daar bevryding uitkom, want vandag gooi jy nie dood met klippe nie, want hou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vlees uit. En daar waar jy deelneem aan daai 35 sondes, maak jy jou siel en gees oop vir Satan, nie net om jou geestelik aan te val nie, maar om fisies binne jou liggaam te kom lewe en jou te misbruik as vesting om al sy vuil werk te doen. Dis hoe dit geestelik lyk. Toe ek glo en vertrou dat die Here julle harte sal ontvanklik maak om te verstaan wat ek vandag na die tafel toe bring. Nou, wat is sondes in God se wet het weggeval? Of wat is sondes in God se wet het wel tot 'n val gekom? Daar is sondes in God se wet wat jy moet verstaan wat wel tot 'n val gekom het. Daar is 6 van hulle. Ek gaan dit gou vir jou gee. Drink daai koppie koffie, drink 'n glas water, luister mooi, hou jou konsentrasie. Ek probeer so gou as moontlik deurwerk wat die Here natuurlik op my hart kom lê het. Wat is sondes in God se wet het wel tot 'n val gekom? Die eerste een is die tempeldiens wat deur die Levitiese priester verrig is.
Ons vat nie meer diere as sondeoffer vir ons sondes na die tempel toe nie. Daar word nie meer diere geslag nie. Daar word nie meer bloedoffers aan die Here vergiet nie. Jesus het die perfekte offer vir ons geword. Jesus is die lam wat vir ons geslag is. En dis hoekom hy die weg, die waarheid en die lewe is. Dis hoekom hy ook jou middelaar is. En jy kan direk, hy is die middelaar, die tussenganger tussen jou en God. Verstaan jy, die enigste deur tot die koninkryk van God. So punt nommer 1, die tempeldiens met die levitiese priesters het weggeval. Dan die verbod op kos. Alle kos is deur Jesus Christus rein verklaar en dit kan julle gaan lees in Markus 7 vers 18 en 19. En dan punt nommer 3, die doodstraf. Verstaan jy, vir almal is daar genade. Maak nie saak wat 'n sonde jy het, net as jy die Heilige Gees gelaster het, is daar nie vergewing van sonde nie. So baie belangrik, vir almal is daar genade. So die doodstraf het weggeval. As jy vandag jou Sabbatdag nie heilig nie, gooi jou nie die dood met klippe nie. Daar vir jou genade, maar as jy die sonde bely en God het jou verlos en vrygemaak sien in Gees, sê die woord gaan uit en sondig nie weer nie. Baie belangrik, ons kom nou weer by daai punt. Punt nommer 4, die middelaars of tussengangers tussen die mens en God. Nou baie belangrik, dit wat ek ook nou gesê, daar is net een middelaar tussen die mens en God en sy naam is Jesus Christus. Nou nog maar baie mense die fout om agter mense aan te hardloop, aan te loop, pastore, dominees, priesters, profete. Jy het een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus. En natuurlik God gebruik al hierdie tipe mense om ook woord vir jou te bring, maar jy moet alles kan toets met die woord. Jy het een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus. Jy moenie jou vertroue mense stel nie, maar in God. Dit wat die woord sê in Jeremia 17 vers 5, daar is 'n vloek op elkeen wat sy vertroue mense stel en nie in God nie. Hulle luister na mense, baie van hulle vertroue, sit hulle vertroue op mense, hulle hardloop agter mense aan. Hulle luister na mense, nie na God se Heilige Gees nie. Baie aanbid die skepping in plaas van die skepper. En dis hoekom die Here sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Verstaan jy, jy moet met God 'n verhouding kan hê en hy is die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad. Hy moet jou stuur in die rigting waar hy jou wil gebruik en jy moet hom natuurlik deel maak van jou daaglikse besluite wat jy neem elke dag van jou lewe. Okay, so dis nommer 4, nommer 5. Besnydenis het weggeval. Die besnydenis vind nou in ons harte plaas. Verstaan jy, daar ons hoef nie meer besnydenis te doen nie. Dit vind in ons harte plaas. En dan natuurlik die laaste een, nommer 6. In die Ou Testament was die Jode God se verbondsvolk. Ons almal weet dit. Deur Jesus se oorwinning aan die kruis is 'n geleentheid vir almal geskep om deel van God se volk te word. In die Ou Testament het God 'n vleeslike verbondsvolk gehad, Israel. Ons almal weet dit. En in die Nuwe Testament het Jesus die tafel vir ons almal kom gelyk maak om deel van God se volk te word. Jesus het deur sy koms en deur sy oorwinning aan die kruis 'n geestelike volk, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 geskep waarvan enige persoon wat in hom glo ook deel kan word. Maak nie saak wat 'n kleur sy of haar vel is of wat 'n taal hy of sy praat of waar jy bly nie, of dit in Israel is, Nieu-Seeland, Australië, Engeland, Amerika, Suid-Afrika, almal is welkom. En dis hoekom die 1 Korintiërs 12, 12 tot 31 is 'n een liggaam van Christus, is die bruid van Jesus. Ek noem dit die geestelike volk van God. Enige persoon wat Jesus Christus aanneem as verlosser en saligmaker, maak nie saak wat 'n kleur jou vel is nie, maak nie saak wat 'n taal jy praat nie, is welkom. En ontvang die Heilige Gees. Dis hoekom ek sê dis 'n geestelike liggaam en die Gees is riem. En dit is wat Jesus Christus so massief en groot maak. Maar kom ons gaan verder aan. So dis die 6 punte. Dit is die 6 dinge wat van die wet verval het. Nou